Goeienaand, dames en here. Ek is seker ons almal sien verskriklik uit na die 2014 Absa KAKNK. Absa was nog altyd 'n vurige ondersteuner van die kunste in Suid-Afrika. Mens hoef nie te kyk na 'n lys van die borgskappe oor die jare. Absa Atelier, een van die beduchte en gesaghebendste kunstkompetisies in Suid-Afrika, Design Indaba en natuurlik die Absa KAKNK, om net enkeles te noem. Trouwens, Absa Atelier is nou reeds in sy 29ste bestaansjaar. As hoofborg van die Klein Karoo Kunstefees sal Absa ook 'n aansienlike bydrae lewer om van jare fees 'n onvergeetlike ervaring te maak. Ons lese die Absa KAKNK waar die kunste floreer en weerspieël ons algehele doelstelling om geleenthede te skep waar kunstenaars, die gemeenskap en ons kliënte uit hierdie wonderlike fees voordeel kan trek. 'n Fees waar almal kan floreer. Ons sien onsself as die kweekhuis van die kunste en daarom wil ons seker maak dat die feesgangers, ons kliënte en ons toegewyde personeel aan die kunste blootgestel word. So bied ons met trots die Absa Verhoog aan, waar kunstenaars en die publiek die geleentheid sal kry om hulle talente tentoon te stel. So het ons ook vanaand 'n verrassing gereël om 'n bydrae te maak tot hierdie spesiale aand. Absa kliënte sal ook uit vanjaar se fees voordeel kan trek met hoë aanbiedinge, eksklusief vir Absa kliënte. Diegene wat nie by Absa Bank nie en by die ander instansies bank, sal sommer groen word van jaloesie. Ons stel hierdie jaar die Absa Kuierkamer bekend. Ons sal ook ons teenwoordigheid op sosiale platforms aansienlik verskerp. Bly ingelig oor wat by Absa KAKNK gebeur deur ons nuwe hashtag Absa KAKNK te volg. Vanjaar bring Absa ook twee kunsuitstallings na die Absa KAKNK. Die eerste is getiteld Postcolonial Africa en sluit in meer as 70 kunstwerke van meer as 40 ontluikende kunstenaars wat almal aan die Absa Atelier kompetisie deelgeneem het. Die uitstalling weerspieël die dinamiese en veranderende kulturele potensiaal van ons Afrika vasteland. Die tweede uitstalling fokus op die werke van die beroemde fotograaf Pieter Makubane oor die afgelope 20 jaar. Die uitstalling is ook 'n herdenking van Suid-Afrika se demokrasie, wat heel toevallig ook vanjaar 20 jaar oud is. Dr. Beiles, ons kunskurator van Absa, se kennis is enorm wat die kunste betref. En as u dus 'n draai maak by die kunsuitstalling, sal hy net graag u inlig ten opsigte van die kunswerke. Ons betrokkenheid by die Absa KAKNK gee ook vir ons geleentheid om by die gemeenskap betrokke te raak en sodoende 'n verandering aan te bring en 'n bydrae te lewer tot Skosorpi sorgsentrum by die versorging wat verantwoordelik is vir die versorging van die straatkinders in Oudtshoorn. Dit doen ons goed om te sien hoe die fees in statuur gegroei het en hoe die gemeenskap van Oudtshoorn voordeel trek uit hierdie besonderse jaarlikse gebeurtenis. Dankie aan al die kunstenaars, die feesgangers en ons KAKNK vennote. Ons sien uit na 'n wonderlike fees.